Hi, ek is Jaco Marie van die Rand van Ten Harold en vandag het ons munisipale maandag. Ek is hier by die Green Hills begraafplaas waar karre gereeld deur die Palisades ry. Ek staan hier so by een van die drie plekke waar die Palisades op die oomblik heel oop is. Volgens Pieter Diek, wat 'n jaar raadslid van die wijk is, gebeur dit gereeld dat karre om die draaie jaag en dan binnen die begraafplaas. Pieter het ook gesê dat baie kriminele in die omgewing die gate in die begraafplaas heining gebruik om weg te kom nadat 'n misdaad gepleeg is. 'N gedeelte van die muur wat die Joodse begraafplaas omring, is ook onlangs omgerou. Randfontein se inwoners moet 'n punt daarvan maak om stadiger te ry in die strate, veral rondom die begraafplaas waar baie ongelukke soos hierdie gereeld gebeur.